Ja, weer eens baie welkom. Marius, ek wonder of die klank nie bietjie hard is nie, asseblief. Baie bly om julle hier te sien. Dis regtig 'n voorreg om die tydjie saam met julle deur te bring. Ek het gemis dat ons dit nie laas jaar gehad het nie, maar ek is bly dat ons dit nou kon doen. Ongelukkig, soos ek nou al vir julle gesê het, is dit nou net tot vandag toe. Maar ek hoop en vertrou dat die paar dae saam daarom vir julle iets beteken het. So baie welkom. En kom ons word dan stil. Ons gaan weer luister na die lied God is hier teenwoordig. Net om ons te herinner dat ons nie maar net 'n groepie mense is wat saamkom om na 'n mens te luister nie. Maar dat op 'n mysterieuse wyse God hier by ons is. God in ons. En dat hy hier met ons 'n afspraak het om vir elkeen van ons op 'n manier te raak wat ons miskien nie eers kan voorsien nie. So kom ons stem ons in op die Here deur as ons na hierdie lied luister in ons gedagtes dan ook net weer bewus raak van God se teenwoordigheid. Kom ons word stil. Vader, ja, baie dankie dat ons wel voor u kan kom en weet ons is nie net maar 'n klompie mense nie, maar dat ons in u teenwoordigheid is. Baie dankie Here vir hierdie paar dae wat ons so saam kon wees rondom die woord. Gee dat as ons hier vanaand af gaan, ons dieper sal delf en elke dag sal soek om nader aan u te kom. Here, dankie vir hierdie gemeente waarvan ons deel kan wees, dankie van die kerk waarvan ons deel kan wees, dankie vir die breër kerk. Here, ons gebed is dat u in en deur u kerk so sal werk in elkeen van ons, dat daar by ons, maar by die kerk in die algemeen, waarlike herlewing sal kom. Here, dat ons opnuut weer gefokus op u sal leef, aangevuur deur u gees. Here, vergeef ons waar ons lou geword het, vergeef ons waar ons u so dikwels bedroef, deur ons optrede of deur wat ons nie doen nie. Maar Here, as ons dit dan vra, dan dank ons U ook dat daar vir ons vergifnis is. Dat ons weet, Here, U het ons in U hande en niks of niemand sal ons ooit uit U hand kan ruk nie. Daarom kom loof en dank ons U, Here, as ons nou stil word om verder te luister. Ons vra, Here, praat met ons op 'n manier wat vir ons duidelik sal wees en wat ons kan ingang vind, om Jesus ontwil. Amen. Goed, nou vandag is die derde deeltjie wat ons uit die bergrede bietjie met mekaar gesels. Ons het begin deur te sê dat Christene is anders, en ons is anders nie net omdat ons vergewe is en gered is nie, maar ons is anders omdat dit deur die Gees wat op Pinksterdag uitgestort is, God in ons woon. En omdat ons anders is, behoort ons ook anders te leef. Is wat gesien in die saligsprekinge, gee die Here Jesus die karaktereienskappe van 'n Christen. Dis hoe 'n Christen moet lyk en leef. En wanneer ons so leef, is daar daardie gelukkigheid, daai saligheid, daardie innerlike vrede, ten spyte van die omstandighede om ons. Want dan is ons binne God se wil vir ons lewe. Wanneer ons buite God se wil ombeweeg, is daar by ons 'n onrus en 'n onvrede, al sien mense dit nie dadelik dalk raak nie. Maar om binne God se wil te leef, bring daardie innerlike vrede en rustigheid, soos ek sê, ten spyte van omstandighede, want Alhoewel die wêreld waarin ons leef 'n wonderlike plek is. Ek en Maria staan nou hier buite en kyk hoe mooi die mis en die berge hier buite is. En daar's so baie wat 'n mens kan geniet. Jy kan jou familie geniet, jou kinders. So baie dinge. Maar tog kan die wêreld ook 'n ellendige plek wees. Ons is nou bewus in hierdie dae ook van die konflik weer daar in Israel.
maar dat is niet net daar nie, dat is wereldwijd. En hierdie goed raak ons op een manier toch, al sit ons hier ver verwijderd daarvan. Maar ook in ons persoonlijke levens gebeur daar baie keer dinge wat een mens rechtig plat slaan. En soms zelfs laat wonder, maar waar is God in hierdie situatie? Maar dis die wereld waarin ons leef. Ongelukkig is hierdie wereld van ons een gebroken werkelijkheid als gevolg van die mense sonde, als gevolg van die mense opstand tegen God. En daarom beleef ons samen die goeie ook dikwijls die slechte en die zwaar. Maar dis ons plek. Tot die tijd kom wat die Heere ons neem na ons eeuwige woning. En het is so wonderlik dat ons daar die vooruitzicht het. Maar terwijl ons hier is, moet ons bezig wees met Godse cultuuropdracht. Namelijk dat ons als mens is verantwoordelijk voor die schepping, voor die aarde. Ons is niet maar net hier om te oorleef nie. Ons is hier om Godse bestuurders van sy schepping te wees. Maar als christene het ons dan binnen hierdie algemene rol van die mens, daar die besondere plek, daar die besondere verantwoordelijkheid, dat in hierdie wereld is ons ook Godse gesante. Ons is niet maar net deel van die mensdom, wat de verantwoordelijkheid heeft voor die schepping nie. Ons het als Godse kinders verantwoordelijkheid voor die mensdom, in die sin dat ons Godse, noem het ambassadeurs dan is. En juist omdat ons als christenen anders is, herskepte mensen, met die Heilige Geest in ons, moet ons dan anders leef, zodat ons die besondere rol wat ons moet speel kan uitleef. En vanochtend lees ons daarvan in Matteus 5 van vers 13, baie bekende deel. Ik wens eigenlijk onze tijd gehad om dier die hele bergrede te gaan. Dit is so wonderlijke deel. Ik wil jullie weer aanmoedig. Matteus 5 tot 7. Gaan maak een dringende studie daarvan. Maar hier lees ons bij vers 13 waar Jezus net na hy gepraat het oor al die karaktertrekken van Christen. Sy, julle is die sout vir die aarde. Maar als die sout verslaan het, hoe krijg je mensen het weer sout? Het is niks meer werd nie, dit word buitenkant weggegooid en die mensen vertrapt het. Het is een baie bekende beeld, hulle destijds sout op die paaie gegooi, het moest nou nog niet teren goed gehad nie, om die paaie een bykie meer begaanbaar te maken. Maar dan gaan hy aan en sê, julle is die lig vir die wereld. Een stad wat op een berg lê kan niet weggesteek word nie. Ook steek een mens nie een lamp op en sit het onder een emmer op die lamp staan, maar op die lampstaander. En het gee lig vir allemaal in die huis. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Die beeld van duisternis, of dat ik eerst een sin terug gaan, wat ons hier weer zien, is weer die contrast tussen gelowiges en ongelowiges. Sout teenoor laf, lig teenoor duisternis. Ons is in een ander sfeer, in een ander levens, noem het patroon. Nou, in die Bijbel wordt duisternis dwarsdeur vergelijk of gebruik om die sondige verloren mensdom te teken. Ons hoor Jesaja al reeds, waar is die knoppie? Ja, nou, wil die beelden niet aanskuif nie. Goed, ons gaan maar daar sonder moet klaarkom. Ek weet nou nie hoekom dit is nie. Die
Die technologie het nou nie hierdie week met ons saamgespeel nie. Eers was het beerdkrag. Gister was daar nie een monitor nie, vandag is daar een monitor, maar nou staan die dinge in elk geval stil. Maar nou moet julle maar net luister en nie ook lees nie. Jesaja het al reeds gepraat van die volk wat in groot duisternis woon. Maar hier teenoor kom Jezus en wanneer Johannes sy evangelie begin en hy kondig die komst van die woord van die Heere Jezus aan, dan sê hy, die lig skyn in die duisternis. Jezus was die lig wat in die duisternis gekom het. En dan sê Jezus self later aan, ek is die lig vir die wereld. Wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat ewige lewe gee. So, die duisternis van die wereld, die enigste lig is Jezus, wat van God gekom het om die duisternis te deurbreek. Nie net in die algemeen nie, maar in mense se lewens. Maar nou sien ons in die bergrede dat hy sê, julle moet julle lig laat skyn, julle is die lig vir die wereld. Dit beteken gewoon dat die lig wat Christus gebring het, moet ons verder uitdra in die wereld. Ons moet as het ware Christus se werk voortsit. God het sekerlik nie mense nodig om sy werk te doen nie. Maar toch kies hy om mense soos ons, wat soms in een baie klein hoekie is en soms baie onbeduidend is, om toch sy werk te doen. In een sin heg God groot waarde aan ons. Die feit dat hy ons graag wil betrek, beteken dat hy ons waardeer, dat hy waarde heg aan ons. Want toe Jezus nou as mens op aarde was, was hy die aard van die saak plek gebonde. Lang Galilea en bykie af na Jerusalem toe. En basis kon hy net op een plek op een tydstip wees. Maar toe hy die Heilige Gees stuur, om in sy mense, in ons te wees, toe kon hy deur die Gees met eens op baie plekke werkzaam wees en teenwoordig wees. En daarom was sy laaste opdrag ook, ga na al die nasies, nie net die Jode in destydse Palestina nie, ga na al die nasies. Nou, ons is nie lig nie, ons is soos die maan wat die son se lig reflekteer. Ons is die mense wat die lig van Jezus Christus moet reflekteer in die duisternis van hierdie wereld. En ons doen dit deur te leef as Christene, dat hierdie karakter trekke, iemand het nou vir my verwys ook na Galasiërs 5 waar gepraat word van die vrug van die gees. Die dinge wat groei in een mens, soos wat die Heilige Gees meer en meer beheer oor jou leven kry, wat vir jou anders laat leef, anders laat lyk in die wereld. Dat ons, as het ware, advertenties vir God in die wereld moet wees. Maar nie net deur hoe ons leef nie, ook deur te praat. By geleentheid is het nodig om met mense te praat. Hulle vra ons miskien. Natuurlijk, wat ons altyd teen moet waak is om nooit konfronterend en afbrekend te wees en uit die hoogte met mense te praat. Altyd met groot respek. Heer respek vir mense se sienings. En op een bedaarde, sagte manier deel een mens met hulle. Nou, hier kom die Heilige Gees weer in die prentjie. Ons het gister reeds gepraat oor die opdrag dat ons met eerbied en ontzag daarop moet toelee om as verloste mense te leef. Net die volgende vers, en onthou die direkte vertaling sê met vrees en bewing. Net direct daarna sê, want dit is God wat in julle werk, wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. So aan die een kant het ons die verpligting om hard te werk,
om ons verlossing te laten realiseren van dag tot dag in ons levens. Maar ons doen het niet uit eigen kracht. Nie. Ons kan het niet uit eigen kracht doen. Nie. Maar ons het God deur die Heilige Geest wat in ons werk om ons gewillig te maken en ons bekwaam te maken. Daarom kon Paulus, als hij in die Filippense skryf, sê, ek is tot alles in staat door Christus wat mij kracht gee. En ek denk baie keer daaraan, as die woordkie alles is so klein woordkie, maar wat is uitgesluit bij alles? Niks nie. So dikwels, as mense in die kerkkontekst vir iemand vra, help hiermee, help daarmee, o nee, ek kan nie. Ek is nie in staat nie. Dis as een mens na jouself kyk, maar as jy jou gee, dan bekwaam die Heere jou vir wat moet gebeuren. Ons hoeft dus niet bang te wees nie, want ons gaan nie in ons eie kracht nie. Dink aan Petrus, toe die, om nou maar weer die Engelse uitdrukking te gebruik, toe die krans kom, toe Jesus verhoor en gekruisig word, waar was Petrus? Hy het hom verloon, hy het gevlug. Maar na die Heilige Geest gekom het, is het die eindste Petrus, wat op Pinksterdag opgestaan het, en een preek geleverd het, waar daar iets soos 3000 mense tot bekering gekom het. Jy sien die verskil, wanneer een mens in jou eie kracht staan, dan val jy. Maar omdat ons die Geest het, en ons besef ons het die Geest, en ons vertrou daarop, dat hy sal voorsien. Ek onthou een aand so paar jaar gelede, sit ek by mense wat een geweldige tragedie beleef het. En nou gesels ons, en hulle is rou, en ek weet nie noodwendig wat om te sê nie, want baie keer sê mense eintlik stupid goed as mense in so'n situasie is, goed wat hulle nie behoort te hoor nie. So ek is bewus daarvan, so ek is versigtig en skielik sê ek iets. En jy weet baie keer as jy nou vir mense iets sê wat grondvat, jy kan sien hulle reageer en die liggie gaan aan. Nou, ons gesels toe verder, en toe ek later by die huis kom, toe denk ek maar, hoorie, wat was het wat ek vir hulle gesê het? En tot vandag toe kan ek nie onthou nie. Ek verstaan het so dat het was nie my wysheid, my insig wat ek met hulle gedeel het nie. Maar op die kritieke oomblik het die Here een gedagte aan my geleer wat ek uitgesprek het, tot my verbasing, want ek het nie beplan om het te sê en ek weet nie wat ek gesê het nie. So mens moet nooit bang wees as iemand vir jou vra oor jou geloof, oor jou christenskap, wat gaan ek sê, hoe gaan ek het sê nie? Sê net in jou eie gemoed, Here, help u vir my. Onthou, sommer so tussen haakies, dis nie ons werk om mense tot oortuiging te bring nie. Dis die Heilige Gees se werk. Ons kan net getuig, maar ons hoef nie te oortuig nie. Het maak een groot verskil as een mens dit besef. As die mense wil probeer oortuig, dan probeer jy hulle arm draai en hulle dwing as het ware. Dit werk nie. En dit is nie hoe ons dit moet probeer doen. Nou hierdie deel sê vir ons baie duidelik hoe ons lig moet laat skyn, hoofsaaklik deur die goeie werke wat ons doen. Hy sê, laat julle lig skyn deur die goeie werke wat julle doen, sodat hulle God kan verheerlik. Nou bietjie verder aan, sê Jesus hier in die bergrede, jou linkerhand moet nie weet wat jou regterhand doen nie. Dit beteken nie dat een mens noodwendig jou goeie werke gaan wegsteek nie, want dan is die lig onder een maatemmer. Dit beteken net dat jy nie gaan spog met jou goeie werke en goeie werke doen soos die fariseers dit gedoen het, om gesien te word. Jy weet, ek het baie waardering vir Gift of the Givers. Ek aanvaar as een moslim
organisatie, maar joh, hulle doen so baie goeie werk. Boere wat in die droogte vastval en wat ook al. Maar wat vir my pla daarvan is, waar is die kerk? Niet dat ons niet goeie werk doen als kerk nie, maar word het ooit gezien? Ik wens so, dat wanneer Gift of the Givers daar is, die kerk ook daar moet wees. Hoekom nie om te brek oor die kerk nie, maar zodat die Vader verheerlik kan worden. En uit die aard van die saak, en ons het dit so in die voorbijgaan genoem, dit vorige dag, wanneer ons goeie werke doen, moet het wees omdat die liefde van die Here ons dring om dit te doen. Niet omdat ons gedwong voel om het te doen. Niet omdat ons het doen om, soos ek sê, gezien te worden. En dit is ook iets wat niet makkelijk uit onszelf komt. Want ons menselijke natuur is selfsugtig. Ons volvat niet gee nie. Hier Jesus het gesê, dis saliger om te gee as om te ontvang. Maar die menselijke natuur is een van vasthou. En het is net als God deur sy gees, sy liefde in ons werk, dat ons wil oopmaak en gee. En wat ons nou hier moet besef is dat godsdienst, godsdienst is niet bloot wanneer ons bezig is om te bid en Bijbel te lees en kerk toe te kom nie. Dit is maar een deelkie. Godsdienst is in een baie groot mate wat ons vir ander mense doen. In Matteus 25, as jylle dit kan onthou, kan jylle gerus gaan lees, waar Jesus sê, praat van mense wat siek is, of in die tronk is, of dit of dat, en hy sê, vir sover jylle aan een van die geringstes van hierdie broers van my iets goeds gedoen het, luister mooi, het jylle dit aan my gedoen. So wil jy iets vir Jesus doen, doen goed aan iemand anders, al is het iemand in enige iemand, maak nie saak hoe onbeduidend die mens is nie. En die Hebreërskrywer gaan daarop voort en hy sê, moet nie nalaat om goed te doen en mededeelsaam te wees nie. Want dit is die offers wat vir God aannemelijk is. In die Oud Testament het hulle diere geoffer vir die Here. Ons doen het niet meer nie. Want dit was net een voorafbeeld van die bloedstorting van Jesus. Sy offer was die einde van alle offers, maar in ons offerdiens aan God is goed doen en mededeelsaam dit wat vir God aanvaarbaar is. So, ons godsdienst het baie te doen met hoe ons in die wereld leef. Hoe ons mense sien om ons. Hoe ons uitreik na mense. In die stilte deur ons gedrag, deur ons leven, soms deur in gesprek te tree met mense, baie dikwels deur die goed wat ons doen vir hulle en aan hulle. So ons wat anders geword het op grond van die verlossing van Jesus. Ons wat anders is omdat hy nie net by ons is nie, maar in ons is deur die Gees. Ons moet anders leef, omdat in hierdie wereld God vir ons een besondere taak het, meer as net om na die skepping om te sien. Ons taak is ook om na die skepsels, ons medemens, om te sien met deernis en liefde. Omdat die Here sê toch vir ons, hy wil nie dat 'n enkele mens verlore gaan nie. En ons roeping is om die licht te bring, waar daar duisternis is. Maar dan moet ons maniere soek om dit te doen.
Ons moet nie sit en wag en hoop daar gebeur eendag iets wat ons nou kan bietjie uitreik. Maar dan moet ons het ook altijd in afhankelijkheid van die Here doen, want soos hy later aan daar in Johannes 15 gesê het, waar hy die beeld van die wingerdstok gebruik, hy sê, julle moet in my bly, want net soos 'n loot nie kan vrugte dra as hy nie in die wingerdstok is nie, so kan julle ook nie vrug dra as julle nie in my bly nie. En dan sê hy daarby, sonder my kan julle niks doen nie. So ons eerste groot roeping is om te sorg dat ons verhouding met die Here gezond is, dat ons verhouding met die Here ontwikkel en groei. En dit bring vir ons aan die een kant een geweldige troos, dat het so mag wees. Maar aan die ander kant toch ook die vermaning, sorg dat jy in God bly. As mens praat oor die uitverkiesing, dan die moes altyd die groot vraag oor Godse verantwoordelikheid, die mense verantwoordelikheid, die beste verduideliking wat ek gehoor het, is nie 50-50 nie, dis 100-100. Is 100% Godse verantwoordelikheid om ons te verlos. Maar is 100% ons verantwoordelikheid om as verloste mense te leef. Baie vinnig, ons nog praat oor die beeld van die lig, die beeld van die sout, dit is net so 'n interessante beeld. Sout het twee funksies, soos ek het verstaan. Sout moet smaak gee, met ander woorde, 'n aangename omgeving skep, mense laat thuis voel, waar daar partykeer spanning en stryd is met die mens, daar die aangenaamheid probeer inbring. Maar tweedens is sout bederfwerend. Ons weet, as jy vleis met sout invryf, dan kan jy biltong maak, anders word het vrot. Met ander woorde, die Christen, ons taak is ook om te veg teen dit wat verkeerd is, teen die kwaad, teen die slegte. Hier in die middel 1700s was daar een Britse parlementariër wat James of Edmund Burke, hulle reken dit is hy wat gesê het, the only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. The only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. As ons nie die sleg en die sonde weerstaan en terugdruk, gaan dit net al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer kom. So, behalwe dat ons lig moet bring, moet ons ook smaak bring, smaaklikheid gee aan die lewe. Maar ons moet ook staan teen wat verkeerd is. So, ons as Christene het groot voorregte, wat ander mense nie het nie. Maar ons moet dit deel met ander mense. En dit is ons verantwoordelikheid. So kom ek vat saam, dis ons voorreg om anderster mense te wees. Want God het sy hand op ons kom lê. En dit was as gevolg van die werk van die Heilige Gees. Ons het die heel eerste dag gehoor dat as die Heilige Gees nie in die mense hart werk nie, kan nie eers tot bekering kom. Dis alles God se werk. Ons hoef niks te gedoen het om hierdie verlossing te kry. Behalwe om dit uit dankbaarheid te aanvaar. Maar dan ook uit dankbaarheid ons plig te besef as burger van God se koninkryk in hierdie wêreld. Om hierdie lig uit te dra, om die wêreld 'n beter plek om ons te maak, en om terug te druk teen die kwaad. Dis dit, daar is so baie meer om te sê, maar ek hoop hierdie paar daarse gedagtes het vir julle geprikkel,
om dieper te gaan delf. Dit maakt niet saak waar je is nie, of je daar in Edelweiss redelijk afgesonder zit en of je ergens anders beweegt niet. Daar waar ons is, het God het doel met ons levens. Ik heb het een slag gesê, iemand het zo mooi gestel, blom waar jy geplant is. Ons is hier, ons is niet op andere plekken. Al wat ons kan doen is om te bid voor die andere plekken, maar waar ons moet blom is hier waar ons is. En dan raak een mens net een mens en maak een verskil. Zal het God blij maken. Ik wil vir julle sê, baie dankie vir die, vir my een voorreg om met julle te kon deel. As julle nie hier was nie, dan het ek nie die voorreg gehad nie, so ek sê vir julle baie, baie dankie daarvoor. Ek hoop ons bly gespaar, dat ons volgende jaar dalk een meer vryheid weer so kan saamkom. En intussen is my gebed vir jou, dat die Heere jou sal sien en behoed, dat die Heere sy aangezicht oor jou sal laat skyn en jou genadig wees, en dat die Heere sy aangezicht oor jou sal verhef en jou sy vrede gee. Amen. Kom ons sluit die oë. Heere, dankie dat ons u kinders mag wees. O Heilige Gees, werk in ons, dat ons nederig sal wees daaroor. Maar werk ook in ons, Heere, dat ons u wil sal soek vir ons lewe. Werk in ons, Heere, dat ons angstiglik sal soek om in u te bly, sodat u vrede die deurslag kan gee in ons lewens. Ons bid het om Jesus ontwil. Amen.